Die vuur, en daar is die vlam wat jy moet hê. Maar die Here God, halleluja, as jy iemand soek, dan soek jy iemand, as jy die grootste bende het, halleluja. Terwyl jy lewe is, is daar hoop vir jou vanaand. Hulle het almal jou afgeskryf. Hulle het in jou kerk vir jou pastoor gesê, het hy ook gesê, pastoor, ons kan nie die nagmaal wyn sê, en hy was kwaad, en hulle sit jou uit as geseën. Jy doen goed. Maar wat het jou sê, jy doen goed. Jy help hom. Prys die Jy doen baie goed. As jy in jou kerk kan kom, en pastoor of apostel of jy hak nie jou vrou mens nie. Jy sê nie, geseën my suster nou oppas nie. Nee, jy is in die vlees. As jy kom ons van daai skoon te maak. Suster, as jy dra as size 40 en jy het 'n size 32 aan, jy is van die duiwel af. Hoor wat ek hier sê, jy maak die hoermagte los. Dames, is daar nie nog iemand vandag aan wie die guns van God kan bewys nie? Sis van jou onderklere is uit, jy hoef jou staan, het jy nie 'n spieël in jou huis nie? En jy dink soos 'n spieël, want jy kyk na jou spieël, of die klere jou pas of wat te klein is nie. Dames, is daar nie nog iemand in die huis van Saul dat ek die guns van God kan hom kan bewys? Die Bybel sê, en hulle bring vir iemand met die naam van Siba. Siba, die hond se naam. Hulle bring vir Siba. En Siba kom spontaan, maar as die koning wat ons nou roep. Ek ken mos ons se brein, as die president nou hier kom of jou hand vat, dan jy so hom. Jy wil net foto's neem. En Siba, ek ken nie eens om as jy dink 3 vrouens en jy is ook net oor hom. Jesus man, jy kan nie so maak nie. Nee man, leier. Luister, die Bybel sê en hulle bring vir Siba. Hulle bring vir Siba. Jy moet nie enige ene in jou ma se huis bring nie, asseblief tog nie. Moenie enige een in jou bediening bring nie. Die Bybel sê hulle bring vir Siba. Jy bring gevaar in die huis in. Pas op wat jy in jou huis bring. Pas op wat jy jou voorstel aan jou ouers. Die Bybel sê hulle bring vir Siba. En Siba is intelligent en Siba sê vir Dawid, u dienaar. En ek dink ek kan die koning se hart wegvoer met sy spontaneism. In Engels sê hulle spontaneism. Met sy spontaan manier, met sy houding. En Dawid vra, maar Dawid het gekyk op en gedink, maar jy lyk te pragtig man. Nee maar jy kan nie, ek het iemand onthou wat geval het toe sy pa doodgeskiet word, toe val Mephibosheth mos in die oorlog in. Dawid het geweet vir wie hy kom soek. Hy het die lam een kom soek. Hy het vir jou, God soek vir jou vanaand wat jouself afgeskryf het. God soek vir jou vanaand waar die mense niks van dink nie. God soek vir jou vanaand wat self hoop maak op jou eie lewe vanaand. Ek wil jou vanaand 'n ding sê, as jy die skool gelos het en mense sê vir jou, nee, jy moet jou matriek klaar maak, as ek vir jou sê vir die mense, nee, ek moet die Here aan. Jou matriek gaan jou nie hemel hê nie. Baat jou niks, ek het matriek gehaal en ek het 'n gangster geword, ek het drugs gesmokkel. Het baat jou niks. Halleluja, jy moet vir Jesus aanneem. Die Bybel sê die wysheid van hierdie wêreld is dwaasheid in God se oë, want kennis maak jou opgeblaas. En ek gesien mense wat baie goedes ken. Kennis maak ons opgeblaas. Hulle is En die Here se die goed is mal. Ons is slim. Die Bybel sê, Dawid sê, is daar dan nie nog iemand? Van die huis, want hy het die eerste keer die vraag gevra. Hy vra, is daar nie iemand van die huis van Saul? Wat oorgebly het nie. Hy wil guns aan hom bewys. En hulle bring vir Siba, hulle bring ook die man voor die dag. En nou Dawid praat en hy sê dienaar en Dawid sê toe agter dat Dawid sê, is daar nie iemand van die huis van Jonathan nie? Hy wil, God is verseker, hy wil maak verseker van jou. Hy maak verseker van jou. Halleluja. Hy praat met iemand vanavond, want hy het 'n plan met jou lewe vanavond. Is daar nie iemand in Spandau vanavond nie? Daar nie iemand, wat is die pad se naam? Malogo. Wat? Malogo. Daar nie iemand in Malogo. Die Here wil iets goed doen. Hy sê, is daar nie iemand die sal nie. God is op soek na jou. Hy worry nie van jou ouderdom nie. Weet jy, as jy 5, 6, 7, 8 is en jy kan vloek en jy kan roek en jy kan, dan kan jy bekeer roep. Moet jy lekker is om bekeer te wees. Here, jy kan stap wat jy wil. Jy kan gaan wat jy wil. Jy kan smile as jy wil. Want jy is verlos. Halleluja. Deur die bloed van die lam. Jy is vrygemaak. Het jy aan in klasse geloop nie? Het jy Bybelskool geloop? Nie, jy is net verlos. Deur die bloed van die lam. Halleluja. En ons Dawid spesifiek, hy sê, is daar nie iemand van die huis van Saul, van die huis van Jonathan, dat ek guns aan hom kan bewys nie? God is spesifiek by jou. Jy ken mos jou naam, jy ken jou ouderdom. Jy weet mos nie, jy het van gister jou ma se geld gesteel. Jy ken mos jou saak. Jy lieg mos vir jou ma baie. En God soek vir jou vanavond. Hy wil jou lieflik maak. Luister, die Bybel sê, en Dawid vra toe mos maar vir Siba, is daar nie nog iemand nie? Siba, jy lyk te grand, man. Jy wil vanaand vir ons sê, nee, ek wil nie die Here, ek wil nie so speel met die Here nie. Ek wil nie die Here, ek wil eers te dien ons, jy moet niks los nie. Jy moet net so kom. Toe ek my op 'n Woensdag aand bekeer het, jare terug, by my werk, nou ek het drugs op, pakke drugs.